Goeiedag. Ek wil vandag met u gesels oor alternatiewe model om die sinodale offergawes te in. Ter inleiding het die Raad van Finansies die opdrag ontvang vanaf die 72ste Algemene Kerkvergadering om 'n model saam te stel wat meer volhoubaar is vir sinodale offergawes. Die 73ste Algemene Kerkvergadering is hierdie voorstelle voorgehou en die 39 is dus goedgekeur. Die doel van die fonds van sinodale offergawes is om gemeentes dus los te maak van sinodale offergawes. Dit beteken dat die kerk kollektief hiertoe bydra om so mekaar se laste te help dra. Die doelwitbedrag vir hierdie fonds beloop plus minus 400 miljoen rand. Die huidige waarde in hierdie fonds is plus minus 48 miljoen wat 12% van die doelwitbedrag is. Om die fonds vir sinodale dienslewering te versterk, het die Raad van Finansies voorstelle aan die gemeentes voorgehou en ons wil dit graag met u kommunikeer. Die doelwitbedrag van 400 miljoen mag dalk vir u onmoontlik klink en baie het gesê dit sal nie in jou leeftyd gebeur nie. En dis dalk waar, maar ons oupas en ons oumas het ons geleer wat sê, dit is nie te sê die boom wat jy vandag plant, gaan jy noodwendig sy koelte geniet nie. Kom ons plant vandag daardie spreekwoordelike boom. Die eerste aanbod wat die raad aan die gemeentes maak, is om te sê, kom belê 'n bedrag vir 'n tydperk van 12 maande teen 'n koers wat die kerkgeld vir kerkwerk vir u bied. Dit is op die oomblik 8,5%. U ontvang 'n 2/3 voordeel indien u in hierdie fonds belê. Die eerste voordeel wat die gemeente ontvang is 'n 1/3 voordeel van die rentes wat u in hierdie fonds belê. Die tweede 1/3 voordeel kry u terug in 'n korting op die sinodale offergawes, waarvan die laaste 1/3 van hierdie belegging word in hierdie fonds vir sinodale dienslewering om groei te bewerkstellig. Die voorbeeld is soos volg. 'n Gemeente belê byvoorbeeld R500,000 in hierdie fonds en indien 'n gemeente plus minus 100 lidmate het, ontvang die gemeente 'n korting van R140 per lidmaat per jaar op hulle sinodale offergawes. Dit is belangrik om dit te vermeld dat hierdie fonds wat hier belê word, die gemeente se eiendom bly. Die fonds word met die opbrengs soos reeds vermeld gewaarborg. Die belegging is nie die fonds van die raad nie. Hierdie geld bly die kapitaal van die gemeente. Voordat ons by die tweede voorstel kom, wat aansluit by die 39ste besluit van die Algemene Kerkvergadering, is 'n prentjie van Moses wat Israel deur die Rooi See geneem het. Daar moet asseblief onderskei word tussen die twee voorstelle wat ons gemaak het. Die tweede voorstel word deur artikel 16 van die bankwet gewettig. Dit is dus nie 'n Ponzi skema wat deesdae in die media vermeld word nie. Die beginsel van die oornagfasiliteit dat gemeentes uit 'n lopende rekening rentes kan verdien. Maar tans verdien u gemeente 0% rente op u lopende rekening, maar u betaal wel bankkostes op u rekening. Voordat die oornagfasiliteit op die lopende rekening geaktiveer kan word in die gemeenterekening op die gemeente, is daar 'n kontrak wat die Raad van Finansies met u gemeente sluit. Hierdie kontrak bepaal die waarde wat daagliks uit u lopende rekening geneem moet word. Die kontrak bepaal ook wie die gemagtigde persone is wat hierdie kontrak mag onderteken, wat dus ooreenstem met die resolusie wat u by die bank het. Gemeentes kan ook enige tyd hierdie kontrak kanselleer of tydelik opskort, soos wat dit u keuse is. Gemeente se fondse meer as die ooreengekome bedrag. Met ander woorde, as u 'n bedrag van R10,000 op bepaal, enige bedrag bo die R10,000 word dus dan oorgeplaas die laaste transaksie van die dag na hierdie oornagfasiliteit beleggingsrekening toe wat by die Raad van Finansies is. Hierdie funksie vind elektronies plaas en is ooreengekom volgens die kontrak wat u vir ons gesluit het mee.
Die volgende oggend word hierdie fondse wat oorgeplaas is, word teruggeplaas na die gemeente toe. Hierdie funksie vind ongelukkig per hand plaas, wat die sinodale kantoor by die afdeling finansies teen 9 uur in die gemeente se lopende rekening sal terugbetaal hê. Aan die einde van die maand word hierdie oornagfasiliteit se rekening rente bereken en dit word oorgeplaas na die beleggingsrekening toe van hierdie 48 miljoen rand. Die Raad van Finansies het ook besluit om die gemeente 'n voordeel te gee vir die wat deelneem aan hierdie oornagfasiliteite. Die voordeel wat die gemeente ontvang is dat hulle 1/3 van hierdie renteopbrengste wat u vir ons help bewerkstellig het, word na 28 Februarie bereken en aan u gemeente terugbetaal. Die fondse word dus by die 48 miljoen belê sodat die groei daaruit kan bewerkstellig. Daar is 'n voorbeeld saamgestel van 11 gemeentes in Suid-Afrika waarvan ons 3 maande se bankstate geneem het. Hierdie 11 gemeentes is verteenwoordig deur gemeentes op die platteland, klein gemeentes, kusgemeentes en stedelike gemeentes. Die 11 gemeentes se renteopbrengs vir die 3 maande was plus minus 19.442 en die kostes daarop beloop plus minus R1.451. 'n Jaarlikse renteopbrengste bepaal word die bedrag deur 3 gedeel en gelykmatig met 12 gemaal om 'n gemiddeld te kry per jaar wat verdien is. Volgens die voorbeeld sou die gemeentes, hierdie 11 gemeentes, plus minus R71.900 se rentes verdien het. En nou kan jy sê, ons gaan dit lank neem voordat ons by die doelwitbedrag van R400 miljoen moet kom. En ek stem in 'n sekere sin saam, maar neem asseblief in ag, hierdie voorbeeld is net vir 11 gemeentes. As ons hierdie 11 gemeentes omskakel na 110 gemeentes en ons plaas 'n verdere 0 agter elkeen van hierdie waardes in die voorbeeld, beteken dit die kerk sou vir 'n jaar uit 111 gemeentes plus minus R720.000 se rentes kan verdien. Dit verander die groei in die fonds vir sinodale dienslewering en is dit belangrik dat die doelwitbedrag nie so ver vir ons buite rekening gelaat word nie. Hierdie model bring mee dat daar addisionele fondse vanaf lidmate gevra kan word nie, maar dat die lopende rekening waarop u tans geen rentes verdien nie, bygevoeg word tot hierdie fonds. Hierdie voorstelle is ook van toepassing op die ringe en NHV's. Indien u verder wil weet en vra het oor hierdie modelle wat ek aan u voorgehou het, is u welkom om myself te kontak en ook vir mevrou Hanelie van Rensburg.